Klipels volg met gerieflike 4-ster verblyf in 'n ruim gastehuis en 5 chalets. Die wille koffieboom, ook genoem Klipels, is een van die vele inheemse bome op hierdie eiendom in North Riding. Dit is 'n stukkie bosveldparadys, 1 kilometer vanaf Northgate besigheidskompleks en die Coca-Cola Dome. Klipels spog met pragtige ensuite kamers, van die hout chalets waar die gerieflike kamers met luxe badkamers van 1 tot 3 persone kan akkommodeer, tot die gastehuis se pragtige ingerigte ruim dubbelkamers. By die klip rondavel kan gaste 'n heerlike ontbyt van hulle keuse geniet. Die Lapa is ideaal vir klein funksies en konferensies van 2 tot 12 gaste. Klipels het vir my die geleentheid gegee om kreatief te wees. Dit is 'n baie lekker omgewing om in te werk en ek dink dit is waarom my personeel al vir tussen 10 en 15 jaar by my werk. My gaste is besigheidsmense, safari groepe, oorsese besoekers, individue. As hulle eers hier was, kom hulle terug.